Is hierdie net vir my ouma of moet ek nou oor die landroep gesels? Net vir ouma. Okay. Ek is hier om 'n heildronk op my ouma in te stel. Ja, glo dit of nie. Ek kan van kleins af onthou dat my ouma nog altyd my net opgebou het en my nog altyd net gemotiveer het. En sy mag dalk nie weet nie, maar sy noem my nog altyd haar klipspringer. En daar is baie waarde daarin. Ek sal altyd die energie hou wat ek het. Ek sal altyd aanhou, ek sal altyd aanhou druk. Ek sal altyd my bes te gee. En deur iets so klein soos daai, ouma het die energie in my raak gesien. Die krag wat hier binne in my is. Die krag wat God vir my gegee het. En ouma het nog altyd uit God se woord uit my opgebou en my opgestig. En ek is oneindig dankbaar daarvoor. En daar's soveel kere wat ek as 'n jong seun vakansies daar by my ouma gekuier het en tyd daar spandeer het en hoeveel kaarte wat ons gespeel het, waar ek leer kaart speel het, nê. Ja, so ek is so dankbaar vir ouma en ouma het 'n groot deel in die man wat ek vandag is en hoe ek myself handhaaf en dra. En ek sal altyd ouma se klipspringer bly. Altyd. Op my ouma. Ek is baie, baie lief vir ouma. Ons sê. Dankie julle. Goeienaand almal. Dit is vir my 'n groot eer om vandag hier voor julle te staan en te praat oor twee baie spesiale mense. My skoonma Elise en skoonpa Gerry. Skoonma Elise of ma, jy is nog altyd 'n pilaar van krag en liefde in ons familie. Jou vriendelikheid en wysheid en onwrikbare ondersteuning het Gerard gevorm tot die wonderlike persoon wat hy vandag is. Jou warmte en vrygewigheid word deur almal wat jou ken gevoel en ons is almal dankbaar vir die liefde wat jy deel. Vandag onthou ons ook skoonpa Gerry, wat nie meer by ons is nie. Sy gees en nalatenskap leef voort in ons harte. Hy was 'n man van groot karakter, wie se liefde vir sy familie duidelik was in alles wat hy gedoen het. Sy leiding en waardes het 'n blywende impak op Gerard gehad en ons weet hy kyk met trots en vreugde op ons neer. Terwyl ons hierdie pragtige verbintenis vier, laat ons 'n oomblik neem om die liefde en ondersteuning wat ma en pa Gerry aan Gerard gegee het te waardeer. Dankie ma vir alles wat jy gedoen het en steeds doen. En aan pa Gerry, ons mis jou baie en ons dra jou herinneringe altyd by ons. Kom ons lig 'n glas op ma Gerry en pa Gerry. Ekskuus, ma Gerry en pa. Ma Elise en pa Gerry, sorry. Ek moes iets sê laat almal kan lag. En op 'n pragtige bruid en bruidegom, Gerard en Jolandri, mag julle lewens gevul wees met liefde, vreugde en eindelose geluk. Gezondheid. Sê julle. Kan ek asseblief vra dat Marnus vorentoe kom vir 'n heildrank op pa Hannes? Okay, I'm going to do my speech in or my toast in English, just so Brooke and Lucia can understand. Sorry, it's a bit emotional. Just want to honor someone who can't be with us tonight in physical form, but I know he's here with us in spirit. And Sir, he'd be very proud of you. Gerard, he would open you with open arms and a big smile. Know how much you love her and how much you take care of her. And we just hope the best for you guys and to him and to you guys. Thank you. Cheers. Cheers. En kan ek vir oom Hendrik vra om asseblief vorentoe te kom? Goeienaand almal. Ek wil net op Bertus en Lisette heildrank instel. Ek ken vir Lisette al baie, baie jare. Solank as wat ek my vrou ken. En sy het met 'n baie Christelike waardes groot geword, wat haar ouers haar geleer het en goeters. En sy was getroud met Hannes voordat sy met Bertus getroud was. En hulle saam het die kinders baie groot goed gemaak. En al wat ek vandag kan sê is, julle is baie gelukkig om vir Bertus ook nou by te hê en soveel geleenthede saam met hulle te kan vier en dinge te kan doen. En ek glo julle kan altyd, julle albei, enige tyd na hulle toe gaan en hulle hulp vra en hulle bystand vra, en dit sal vir julle gegee word. Want hulle het goeie waardes waarmee hulle groot geword het, en dit sal altyd voortleef in hulle familie. So kom ons drink op hulle. Daar is hy. Dankie. En laastens kan Ruben asseblief vorentoe kom. Naand almal. So ek is maar seker maar vir almal wat my nou nie ken nie. Dis min, ek grap net. So ek is so rukkie terug gevra deur Elandri om maar 'n bietjie heildrank oor hulle op te sê, want ek seker maar nou van dag 1 af ken ek nou die pad saam. En ek dink is so 8 of 9 jaar, nee, 8, 9 nie, so 7, 8 jaar terug. Het ons 'n braai die een dag en Gerard kom na my toe en hy sê vir my nee, hy het nou hierdie meisie ontmoet by 'n vriendin van ons se verjaarsdagpartytjie. En sy is nou baie aangenaam. En ek vra vir hom toe, en is hy korter as jy? En hy sê, ja nee, is die heel eerste ding wat hy gekyk het. En so toe, dink ek het hulle, dink hy het nog vir my gesê, die volgende dag of in die week, volgende week sal hulle nou gaan piknik het by die botaniese tuine. En daai dag kom hy terug nadat hy met haar piknik gaan hou het en hy het vir my gesê, jy weet, hulle kon net lekker gesels het en hulle het mekaar verstaan en toe het ek nou haar ontmoet en sy was eers maar nou skrikkerig vir haar om Geier te kom ontmoet, jy weet. En toe het ons haar eventueel ontmoet en so het ons 'n pad saam gestap en ek wil dankie sê dat ek julle spaarwiel kon gewees het nou vir die laaste paar jaar. Ek is maar alleenloper en altyd nooi hulle my saam en albei se families het my ook maar aanvaar in hulle huis. Kan ek sê, familie-etes het ek al bygewoon en ek sê baie dankie vir julle altyd daarvoor. En ek dink vanaand het almal al mooi woorde gesê oor albei se ouers en ek kan getuig van, want ek was in albei van julle ouers se huise. En dit spreek tog tot die mense wat julle is en ek dink ook julle vriende wat ook vandag hier is, kan ook getuig, die mense, hulle wil julle in julle lewe hê. Omdat julle mense is wat julle vriende wil hê, moet beter doen in die lewe. Dat julle daar is met Elandri. Gerrit is maar nou altyd maar ons vegter en kan ek sê, hy, as jy nou, iemand jou nou leed aan gedoen het, sal hy hom gaan bliksem. Jy weet. Maar, en ek dink dis nou wat seker vir my die mooiste ding is van Elandri en Gerard is, Elandri is weer die een wat die sagte een is. En as jy met haar wil praat, dan sal sy vir jou 'n drukkie gee en sy sal na jou luister. En ek dink dit is wat julle sukses gaan wees vorentoe, is dat julle mekaar gaan aanvul in areas wat julle swak is en wat julle sterk is. En ek wil maar seker maar net laaste eindig. Almal weet nou, Gerard het 'n groot passie vir die boks en die gemengde vegkuns en jy weet, toe wil ek nou eintlik maar nou vir jou raad gee om nou daar uit te kom, want ek het nou die dag toe kyk ek nou Driekus Du Plessis, hulle sê, jy weet, hy is nou nie die beste vegter nie, maar hy ooroefen al sy opponente, hy oefen elke keer. So, geniet maar vanaand sy eerste stoïek sessie, my maat. Ah, sy. Op Gerard en Elandri. So kan ek asseblief ons bruidegom verwelkom vir sy toespraak. Baie, baie dankie dat julle almal hier is. Dit is werklik 'n groot voorreg om julle almal hier te sien en dat julle hierdie aand saam met ons deel. Ek en Elandri stap nou al 'n lang pad saam en daar's soveel meer goeie tye as slegte tye gewees. En vanaand is net nog een van daai goeie tye, maar hierdie is die begin van soveel goeie goed saam en soveel lesse wat ek en sy saam gaan leer. En ek waardeer elkeen van julle wat hier saam met ons is en dat ek weet hier's mense hierso waarop ek kan staat maak wanneer ek dit gaan nodig hê. En ek sien 'n toekoms van voorspoed vir ons, want ek weet dit is wat ons Hemelse Vader beloof, maar ek en sy sal saam die pad stap soos nodig, soos wat van ons verwag word. Maar ek sou nie die man gewees het wat ek vandag is as ek haar nie aan my sy gehad het nie. Toe ek jonger was, was ek baie, baie kwaad, baie kwaaier as wat ek nou is. En soos Geier sê, ek wou te gereeld te veel goed gebliksem het. Maar deesdae is ek baie rustiger. En dit is 110% te danke aan haar. En nie net in hoe ek myself uitleef nie, maar in my gees ook binnekant is daar soveel dinge wat verander het en my uitkyk oor die lewe wat verander het. En soos Matthys vroeër in sy preek ook gesê het, van hier af vorentoe is dit nie meer net every man for himself nie. Maar het voel vir my of dit al lankal nie meer vir my was nie, want alles wat ek nou het, die passie wat ek uitleef in my werk, in my gym, sou ek nie by uitgekom het as ek haar nie in my lewe gehad het nie. Sy ondersteun my in soveel maniere, sy help my in alles, sy het altyd 'n sagte woord om my gemoed rustig te maak en ek het dit gereeld nodig. En ek waardeer haar so baie. En ek is net dankbaar dat julle almal vanaand hier is om hierdie aand met ons te kan deel, dat julle kon sien hoe ons trou aan mekaar beloof en hierdie pad saam begin stap. En dis vir my baie waardevol dat julle almal hier is. En ek wil net vir my vrou sê, baie, baie dankie dat ons dit gemaak het tot hierso, want alles wat julle hierso sien is grotendeels haar reëlings gewees. Ek is net hierso. Maar ek is hier. So, ja. Dankie tog. Ja. So ek wil vir haar sê baie, baie dankie, maar nie net vir vanaand nie, vir die hele pad wat ons al gestap het tot en met hierdie aand. En ek wil vir haar sê, ek sien uit vir dit wat voor lê. Hier is groot dinge wat kom. Ek het al genoeg hartseer beleef in hierdie jaar, maar vanaand gaan ons groot partytjie hou. Okay. Dankie vir julle almal en dankie vir jou, my little one. Ek is baie lief vir jou. Op Elandri.